Ons gesels nou met Willem Barnard oor die 8ste produksieveiling van Ou Albidus Brahman en dit is op 25 Oktober daar by die Warmbad Veemark. Nou Willem, goeiemôre, baie welkom by RSG Landbou. Ons het daarom al in die verlede 'n paar keer met jou gesels. Wat is hierdie keer op aanbod? Goeiemôre Lise. Ja, dankie Lise. Wat 'n voorreg om jou 'n bietjie weer te kan gesels, 'n bietjie ons veiling te kan bemark. Ja, en ons aanbod is gefokusde Brahmane, 20 bulle. Ons het 25 bulle geadverteer. Ja, maar met die keuringsproses het daar hier en daar het ons 'n bul opgetel wat 'n besering het of op die einde van die dag gaan ons 20 bulle aanbied, 50 stoet vroulike diere en dan 100 kommersiële suiwer Brahman diere. En ek wil graag die luisteraars daarop attent maak dat is op die stoet sowel as die kommersiële teelers gerig. So dis nie net 'n suiwer stoetveiling nie. Ons het 50 stoetbeeste en 100 kommersiële beeste, so ons nooi alle stoetteelers ook uit. Lise, ja, dan wat ons aanbied, dis absoluut hardwater, rooiwater diere wat aangebied word, bosveldbeeste en ons probeer regtig ons teelers om van die bestes aan te bied wat hulle het. Ons is baie streng seleksieprogram. Die veiling word onder die beskerming van die genootskap aangebied. So die Brahman Teelers Genootskap se daar struktuur het ons beeste kom keer en hy is baie streng, so net die bestes is daarso. Dan ja, ons is regtig baie ernstig om 'n volle gesondheidsrekords daar te bied. Ons probeer regtig om die volle biosekuriteitsmaatreëls toe te pas, spesifiek ook in die omstandighede wat ons nou is. Die veiling sal ook op Swift-vee beskikbaar wees. Volg asseblief al die sosiale media skakels, Facebook, die Brahman Genootskap se webblad, Vleisentraal se webblad en ja, enige plek wat jy kan sien waar jy die sosiale platform kan jy net al Albidus insit, hy behoort vir jou te vat waar jy wil wees. Die elektroniese katalogus is reeds beskikbaar. Soek hom maar net en of mense kan myself skakel of Karel Chalmers Vleisentraal Veemark Warmbad skakel. Ons sal vir julle die elektroniese katalogus e-pos en ja, en dan is ons opgewonde om die veiling weer te hou en ons nooi graag ons vorige jare se kliënte uit en nuwe kliënte. Kom gerus, kom deel die dag saam met ons. Die beeste sal vanaf Vrydag 2 uur af beskikbaar wees vir besigtiging by die Vleisentraal Veemark Krale en ja, en dan het ons begin ons veiling Saterdag 11 uur en ons sien uit om 'n lekker veiling te hou, Lisa. Dankie Willem. Ons het jou vir 'n oomblik daar verloor in die begin. Jy het gesê dis wit Brahmane, né? Lise, ja, gefokus wit Brahmane, die Al Albidus veilingsgroep se naam kom van wit goud. Die al is goud en die albidus is wit. So dis die wit goud. Wit Brahmane, suiwer wit Brahmane. Ja. Ja, ek en jy het al daaroor gesels. Dit is 'n baie baie mooi naam. Baie dankie Willem. Willem Barnard wat gesels het oor die Ou Albidus Brahman veiling. Kom ons herhaal net weer, dit is op Saterdag 25 Oktober, maar jy kan alreeds op Vrydag 24 Oktober na die diere gaan kyk. Dis hulle 8ste produksieveiling by die Warmbad Veemark, aangebied deur Vleisentraal. En Willem, kan ek jou telefoonnommer mee afsluit? Jy is welkom, 082 578 2664. Goed, so sê Willem Barnard, kom ek herhaal daardie nommer 082 578 2664.